Ons is in week 1. Ons begin vandag met week 1 van ons avontuur. En ons is bezig met de woestijnavontuur deur die lentperiode. Elke keer wanneer iemand in die woestijn gegaan het, reg deur die Bijbelgeskiedenis, het God met hulle afspraak gehad. Die woestijn het altijd bekend gestaan als die plek waar mense God gaan ontmoet. Hier is my gebed. Mag God jou ontmoet vandag ook, in jouw journey. En mag God ons ontmoet in die journey waar ons onszelf vindt. Ons kyk vandag ons skriflesing nummer 13 vers 30, 33 en dan van vers 40, hoofstuk 14 vers 1 tot 3. Kom ons begin net eers deur te lees. En kom ons kyk waar is God se aktiwiteit, want die groot vraag wat ons gaan vra is, hoe is God betrokke in die menslike ervaring? Hoe is God betrokke in die menslike ervaring? Dis 'n groot vraag wat ons vandag vra, baie groot vraag. Caleb het echter die volk probeer geruststel. Hy het gesê, laat ons optrek en die land gaan oorneem. Ons is daartoe in staat. Die ander mans wat saam met hom gegaan het, het echter gesê, ons durf nie teen hulle optrek nie. Hulle is sterker as ons. Hulle het toe 'n gerug begin versprei oor die land wat hulle gaan verken het. Die land waarna ons gaan kyk het, is 'n land wat sy inwoners opeis. Al die volke wat ons daarin gesien het, is besonder groot mense. Ons het Enak en sy nageslag daar gesien. Hulle is reuse. Ons het voor hulle so springkane gelyk. Die gemeenskap het toe begin kla. Die volk het deur die nag gesit en huil. Al die Israeliete het by Moses en Aaron kom kla. Hulle het gesê, as ons toch liever in Egypte gesterf het, of selfs hier in die woestijn, hoekom het die Here ons na hierdie land toe laat kom, om hier met die swaard doodgemaak te word? Ons vrouwens en ons dogters gaan toch oorlogsbuit word. Is dit nie beter dat ons maar liever na Egypte toe teruggaan? Wow, het jy al so gevoel? Waarom is ek in Nysna? Kon ek iemand aan Johannesburg gesterf het en ook om sterf ek stadig geen huis na? Ja, baie, en die Weskaap is al stadig. Ek kom van Johannesburg af, daar sterf jy vinnig, verskriklik vinnig. Het jy het gehoor? Het jy het gehoor, het jy raak gesien, het jy gehoor wat hier gebeur is, hierdie wonderlijke story, waar God sê, ek vat julle na die beloofde land toe, en ek gee dit in julle hand, en hulle stuur 12 verkenners uit, en Caleb sien precies wat die ander mense sien. Hulle allemaal sien precies dieselfde, maar daar is twee uitlopende idees oor wat moet gebeur. Twee uitlopende idees oor wat moet gebeur. Waar is jou hart vandag? Die vraag wat ek wil hê ons moet heeltyd soek, reg deur die skrif, is hoe is God betrokke in ons menslike ervaring? Hoe is God betrokke in ons menslike ervaring? Die eerste ding wat gebeur, is die mense wat negatief ervaar en beleef, vergelyk hulle met ander mense. Dit begin daar. Het jy dit raak gesien? Ons het na hulle gekyk, hulle is baie groter as wat ons is. Ons vergelyk. Hulle is soos reuse, ons lyk soos springkane in hulle oë. Het jy dit al gedoen? Het jy dit al gedoen? Dood gelukkig in jou lewe tot jou buurman 'n nuwe kar koop. Niemand het my bespreek nie. Ek het nie geweet, ek op in die kar nie. En dan die kar wat jy nog jou hele lewe lang geniet, of nie hele lewe lang, jy met die afgelope paar jaar geniet, is net nie meer goed genoeg nie. Jou lugversorger maak het nie so koud nie. Jy kry nie die myle op om wat jy dink jy behoort te kry nie. En ergens voel jy kleiner. Werkskompetisie. En ons is heeltyd besig om ons te vergelyk. In die kerk, heeltyd besig om onsself te vergelyk. Oh, nee, hulle is op 'n ander vlak. Ek is nie daar nie, ek is klein in hulle oë. Vir een of ander rede doen ons mense dit constant. Ons kyk na ander, ons kyk na onsself en ons vergelyk ons op 'n gelyke skaal. En dis die realiteit. Wanneer ons iemand kry wat laer meet as ons in ons oë, dan voel ons die lewe se lied. Die lewe se lied. Ek maak nou die grap oor, mense kyk eerder die YouTube video's en die Facebook video's as ek die preekie. Ek moet net sê, dit was 'n grap. Dit is vir my 'n wonderlike voorreg as
mensen op ons kansel staan en hulle deel en die mensen geniet wat hulle sê. Maar imagine dit, ek voel kleiner, want als 3 of 5 views meer. Hoekom vergelijk ek my met predikante wat baie groot kerk het, en dan staan ek in my belangrikheid teenoor die Here, en ek probeer uitvind waar ek is. Daar kan net een ding kom van, as jy begin vergelijk, is negativiteit, is al wat jou uit kan kom. Is net negativiteit. Waar is jy bezig om jezelf te vergelijk? Met wie is jy bezig om jezelf te vergelijk? En hier is die ding van vergelijk. Hou net aan vergelijk, jy gaan iemand kry wat groter as jy is. Dat is altijd iemand wat groter as jy is. Altijd iemand wat groter as jy is. Hulle sê, ons het een probleem. Hierdie mense is reëse. Jy sien, om te vergelijk, bepaal jou waarde vir jou. Jy is bezig om waardes te bepaal. Jy sê, een groot mens gee ek baie waarde, ek is kleiner, ek het minder waarde, en as dan mense wat kleiner is ek is, hulle het baie min waarde. En jy leef volgens jou waarde. Dit sê vir jou hoeveel jy werd is. Dit sê vir jou hoeveel jy geliefd kan wees. Is op een of andere manier, dink ons, mense wat groter lyk as ons, is het financieel, is het besigheid, is het politiek, is het geestelik. Kry ons op een of andere manier het reg om te denken dat God die persoon liever. Ek weet nie hoekom ons het denk. Weet jy, dalk is het toe die kerk preek. Oh, jy is geseen, kyk wat het jy alles, jy het al 2 jets, 3 jets, ek kyk in die weke, kyk ek 'n predikant wat verduidelik hoe geseend hy is, want hy het nou al 3 jets. Want hy kan nie in 'n gewone jet vlieg nie, want hy goed is vol, hy kan nie gewone vliegtuie vlieg nie, want hy is vol demone en mense. Hy kan nie daar vlieg nie, hy moet sy eie jet hê. Maar hy het nie 1 nie, hy het 3. Ek het nie eens 'n jet nie, gemeente. Hoezo, hoe lief het die Here my? Ek voel nie ek rang daar nie. Ek voel nie ek maak het nie. Want as ek dit mee, dan kyk ek na my waarde. Die oomblik as ek vergelijk, dan kyk ek na my waarde. Daar is net een wat teenoor ons vergelijk is, ons kyk na Christus. Hy bepaal my waarde. Nie my eie vergelijking nie. Wat is jou value? Dat is een baie groot ding wat hier gebeur. Die oomblik as ons begin om ons kyk, en ons begin vergelijk, dit sê vir ons, wat dink ons, is ons Godsbeeld. Alles begin by jou Godsbeeld, die idee wat jy van God, die manier hoe jy dink God is betrokke, of die manier hoe jy dink God interact met hierdie wêreld. Jou beeld van God bepaal hoe jy die wêreld sien. Hierdie mense sien dat, hier is my krag, daar is die reëse se krag, en hoe sien hulle God? God kom nie in daai prentjie voor nie. God is nie in daai vergelyking nie. So met ander woorde, hulle het hierdie idee van 'n God wat onbetrokke is en onaktief is. Hy het ons tot hier gebring, nou los hy ons in ons eie hande. So ek moet nou dink, hoe kan ek met my hande, met my krag, met ons paar mensies, hoe kan ons hierdie reëse in hierdie versterkte land aanvat? Hulle is in een land met stede, en hierdie stede is omhein, en hoë mure op, en hulle is vol reëse, en hulle is baie groter en baie sterker as ons. Hulle is heeltyd besig met die vergelyking, maar hulle los God uit die prentjie uit. Waarom? Want hulle Godsbeeld is 'n God wat onaktief is, en onbetrokke is. Dis hulle Godsbeeld. Hulle hoef nie vir my te sê, en ek kan het lees. Het jy raak gesien? Het jy raak gesien hoe anders te kyk Caleb na die Here? Anders te kyk Caleb na die reëse? Hy sien precies dieselfde goed raak. Maar daar is 'n ander gees in hom, daar is iets anders te wat aan hom gebeur. Ek wil iemand na die patroon kyk, dit gebeur keer op keer op keer in die Bybel. Ek wil gou 'n ander story lees. Kyk vir hoeveel dieselfde patrone kan volg. Ek wil daar 3 stories lees. Die laaste story is 'n story waar jy self jou gaan insit. Maar kom ons kyk gewoon hierdie story. 1 Samuel 17:32 tot 37. Is toe Dawid en Goliat. Is toe Dawid op die oorlogsveld kom, sien hy hoe daar 'n reus is, weer 'n reus. En hy kyk na die reus, en hy sien hoe allemaal bang is van die beste vechters in Israel, is bang, vreesachtig. En hy kom op hierdie toneel, en hy stap na Saul toe, en hier is hierdie gesprek. Hy sê vir Saul, ons moet nie oor hierdie man moedeloos word. Dat is iets anders nou. Moet nie oor hierdie man moedeloos word nie, sê Dawid vir Saul. Ek sal teen hierdie Filistijn gaan weg. Die jong seun sê, ek sal teen hom gaan weg. Moet nie verspot wees nie, sê Saul. Jy kan toch nie teen die Filistijn weg nie.
want jij is nog maar een seun, terwijl hij van jongs af een vechter is. Maar David het volgehou, ik pas mijn skape op, sê hy, as een leeuw of een beer kom om een lam uit mijn trop weg te draaien, zit ik om achterna. Ik val hem aan en red die lam uit zijn bek. Als hij mij wil aanval, grijp ik hem aan zijn baard en slaan hem dood. Ik heb dit met zowel die leeuw als die beer gedoen. En als hier die onbesneden Filistijn soos een van hulle wordt, omdat hij die leer van die levende God beledig het. Die Heere wat mij uit die klauwen van die leeuw en die beer gered het, sal my ook red van hierdie Filistijn. Saul het uiteindelik maar ingestep. Goed, doen dit, sê hy, en mag die Heere met jou wees. Jy het raak gesien. Dat is ook, en so met alle vrouwen, al die stories, dat twee kampen, dat is twee groepen mensen, dat is twee verschillende godsbeelden. Jy die vergelijking raak gesien, en hierdie story is daar ook een klomp, wat sê ons kan nie, hy is groter as ons, wat doen hulle? Hulle vergelijk, hulle trek vergelijking, hulle bepaal hulle waarde, sy waarde is meer as my waarde, ons kan nie, en hulle God is, onaktief en onbetrokken, met die menselijke ervaring. Dit wat ons hier beleef is, wat ons beleef, die kracht wat ek het, is die kracht tot my beskikking, en die grootte van my vijand, is die grootte van my probleem. En dis een groot vijand, ek het een groot probleem. In Judas' tijd, hulle is reuse, is een groot probleem, ons het, is een groot vijand, ons het groot probleme. Groot probleme. Het julle raak gesien, die oomblik as iemand so begin voel, dan is het amper ontstekelijk. Hulle hou nie op daar oor praat, het jy gesien in die eerste verhaal, het die mense wat negatief gevoel het. Die Bijbel sê, hulle het vir allemaal gaan vertel, dat hierdie mense is groter as ons, hulle versprei hierdie vrees, hierdie angst, hierdie negativiteit, hulle versprei hulle beeld van God, hulle versprei vir die hele Israel, ons is tot hier gebring, en hier gaan ons sterf, ons sal nie verder gaan nie, want hoekom? Hulle weerspeel hulle godsbeeld is een beeld van een God, wat onbetrokken is, en onactief is. En dis hoe hulle na die hele wereld kyk. Alle probleme word so opgelos. So met antwoord, hulle kan net kans sien, vir iets, wanneer hulle vergelijk, en die probleem blijkt kleiner as hulle, dan sien hulle kans daarvoor. Sodra die probleem groter as hulle, is dit een probleem. Maar net so by Saul, kan jy sien die negativiteit. Jy is maar een seun. Betu keer vergelijk ons onszelf, jy betu keer vergelijk mense buiten jou. Jou ouders het jou vergelijk. Jy doen nie so goed soos jou sister nie. Jy skier net deur en sy eis al afvakke, wat is fout met jou? Dan moet fout wees. Maar die een is groot en die een is klein, ons vergelijk. En God is nie in die prentjie betrokke nie. Waarom kan jy nie ook eerste wees nie? Waarom kan jy nie ook wen nie? Saul kom by David, hy sê, Seun, jy is niks werd nie. Jy is maar een skaapwachter. Hierdie man is een vechter van jongs af. Hy is een reus. Kyk, kan jy om nie sien nie? En dit is een vraag wat ek vir jou wil vraag. Dink jy dat hierdie mense, wat so positief, dink jy Caleb en David is blind? Waarom is dit anders vir hulle? Waarom beleef hulle dit anders? Wat sien hulle wat die rest nie kan raak sien nie? Of is dit maar net eenvoudig? Is dit maar net eenvoudig? Hoe het jy gehoor? Dat is eenderzijd tussen Caleb en David. Caleb kom en hy sê die woorde, laat ons optrek. Ons is daartoe in staat. Wat sien hy wat hulle nie sien nie? David sê, hy sê, ek sal teen hom gaan veg. Ek sal teen hom gaan veg. Wat sien hierdie twee wat die ander nie sien? Ons kan dadelijk sien, Caleb en David se godsbeeld is iets anders. Jou godsbeeld bepaal hoe jy die wereld sien. Hoe lyk jou God? Is jou God onaktief en onbetrokken? Jou godsbeeld is hoe jy kyk na buitenkant. David geef ons een geheim. Hy sê vir ons, weet jy wat, met my God het ek die leeuw in die baard gekry. Ek het die beer aan sy kakebeen gegryp. Met my God sal ek ook hierdie vir. So wat sê hy? Hy sien iets anders. Sy godsbeeld is anders en dis waarby ek blyd kom. As hy lewe en hy kyk uit na die lewe, dan kyk hy met 'n ander godsbeeld. Hy sien 'n God wat betrokke is in alles waaraan hy besig is. Hy sien 'n God wat hom nie los in sy grootste desperasie nie.
Hij sien een God wat actief en present in zijn leven is. God is active and present in his life. God gee my nie net oor in omstandighede nie. God is betrokken, hij is actief. Hij is in mij, hij is dier mij, hij is voor mij, hij is achter mij, hij is boven mij, hij is onder mij, hij is in mij. God is hier. Ik love die story, Michal, wat je vertelt van die worship. Van die man wat die foto geneem het. Ek wil gou vir jou vra, wat is die eerste ding wat jy gevoel het toe hierdie story vertel? Moenie my hand opsteek nie. Maar hier is van julle wat, soos ek 'n ruk terug sou gedoen het. Ag weet, ek het al baie van hierdie stories gehoor. Ag weet, mense, as jy net genoeg pizza eet en genoeg rooi wijn drink, sien jy alles as jy foto's neem. En jy als op die grasberg gelê, o, kyk, daai wolk lyk soos 'n smurfie, daai wolk lyk soos 'n dinosaur, ja. Hang of jy gedrink en dan lyk enigiets soos enigiets. Hoe sinies het jy geluister aan die story wat my gaan vertel? Is het vir jou vreemd om te denken dat God is actief en betrokken in die wereldgeschiedenis? Het het jou gevoel far-fetched? Het het jou gevoel is onmoontlik? Want dis precies hoe die twee kampen groepen mensen gekyk het. God is onactief en onbetrokken. My probleem is groot. My reus is groot. Ek kan nie. Kom ons draai om. Na die mense in die vliegtuig, ons gaan sterf. Ons gaan sterf, maar daar was twee mense wat gesê het. Dieselfde geest wat in Caleb was, dieselfde geest wat in David was. My God is lewendig. Hy is in my lewe. Hy lewe deur my. Hy is betrokken in my lewe. Die kere wanneer God nie betrokken in my lewe is, die beteken nie, hy is nie betrokken, die beteken is die kere wat ek het nie raak sien. Is die kere wat ek nie al van bewus is. Jy het raak gelees, hulle beeld van God is anders. Vir hulle het hulle hierdie konsep. Al wat ek moet doen is gehoorsaam wees. God gee die oorwinning. Al wat ons moet doen is die stad inneem. God geef ons die oorwinning. Is dit wat gebeur het met die stad, onthou julle? Toe dit 40 jaar later toe die stad inneem. Hulle moes net gehoorsaam wees. Hulle het om die stad gemasseer en God het die absolute oorwinning gegee. Kan jy sien wat het die mense uitgemis wat gesê het hulle is te groot vir ons? Want hulle godsbeeld was te klein. Wat mis jy uit? Waartoe roep die Here jou vandag? Waar moet jy gehoorsaam wees? Hoe moet jy betrokke raak? Hoe moet jy aktief raak? En jy sê nee, is te groot. Is te groot. Wie van julle het so gedink toe ons moet grond koop en in 'n fasiliteit begin opbou? Ons is so klein groepie mense, hoe gaan ons dit regkry? Ek weet ons kan dit nie regkry nie, ons probleem is groot. Het die Here ons nie ontmoet nie? Kon ons nie dit koop nie? Is ons hier nou die eienaars van een faciliteit en van grond nie? As jy ons tot hier gebring het, waarom sal ons verder los? Lieve gemeente, moet nie net kyk wie is ons nie. Kom ons vergelyk ons nie met die grootte van ons uitdaging nie. Kom ons vergroot nie die idee van wie God is. Wat God kan doen. Ek vra die vraag. Ek vra die vraag. Hoe sien jy God? Hoe sien jy, is God betrokken by die menslike ervaring? Is God betrokken? En die raad het drie goed gewys. Hy sê iets wat baie interessant is. Hy sê, party mense sien ons goddelike ervaring as volg. So, in Engels sê hulle, how does heaven and earth collide? Hoe bring hemel en aarde, hoe kom hulle in contact met mekaar? So die een groep mense leef amper met ons noem het 'n split spirituality. 'N gesplete geestelikheid. Hulle sê, dis die aarde, en die hemelse betrokkenheid is daar. Met ander woorde, die hemel en aarde raak nie. Jy leef hier, jy glo daar's 'n God, jy glo hy is almagtig, jy glo hy kan wonderlike doen, maar hy is nie betrokke hier nie. Ons noem het deasme. Met ander woorde, God en ons is apart. God is reëel, hy is werkelijk, maar hy is onactief en onbetrokke. En dan krijg jy, een ander vorm van geestelikheid. Mense sê, hier is die aarde, daar is hy, kyk hier, en hier is God. Hulle sê, alles op aarde is God. Hulle sê, dat is geen scheiding, dat is geen bijvoorbeeld.
Vir hulle is God nie in en deur hierdie aarde, hulle sê God is alles. As jy 'n boom sien, God is die boom. God is die see, God is die berge. Hulle het geen verspreiding nie. So met ander woorde, daar is nie ruimte vir swakheid en vir gebrekenheid nie. So met ander woorde, dis 'n groot probleem hierdie. Maar wat glo ons? Wat leer, wat sien ons in die Bybel, in die menslike geskiedenis en ervaring, en hierso is iets wat ons sien? Nou vir julle wys. Heaven and earth connect and interlock are woven together. En in hierdie wyse, as ons 'n prentjie het van God, is aktief betrokke. God is nie alles nie. Ek kan nie, God kan deur 'n boom met my praat. Natuurlik kan hy deur 'n brandende braambos met my praat, maar ek begin nie die boom aanbid nie. Dis wat hierdie ouens sê. Hulle begin die boom aanbid, want God is die boom. Verbeel jou, Moses moes daar gewees het. God praat met hom uit die brandende braambos uit. Moses het geweet, God is in en deur die natuur. Hy word ons te beleef, ons te raak gesien. God is aktief in en deur alles. God is to be found in all things. Maar die oomblik wanneer ons daar is, dan sê ons, nee, ek begin nou die brandende braambos aanbid. Elke kerk moet nou 'n brandende braambos is, want dit is God. Dis waar die probleem is. Dis waar die probleem is. Maar, ons glo, God is interwoven, deeply connected. Hy's in en deur ons. Heaven and earth overlap and interlock. Overlap and interlock. Dit beteken, geef ons 'n konsep, dat God is in ons lewens betrokke. Ek het nou gesê, God is voor my, God is in my, God is agter my, God is oor my, God is onder my. Oralste waar ek bewees is, hy al reeds betrokke. En as ek dink as jy betrokke is, is dit net omdat ek het nie raak sien. God wil in jou lewe betrokke wees, elke moontlike area van jou lewe. Die manier hoe jy na die wêreld kyk, baie van ons leef, ons is min, ek dink in ons generasie wat dalk daar is, maar baie van ons leef met 'n gesplete spiritualiteit. God is daar, ek is hier, die reus is daar, is my probleem. Wat is die reus nou in jou lewe? Wat is die reus wat jou bang maak, wat jou angstig maak, wil het waak, die terugtrek Egipte toe? Jy het 'n wonderlike avontuur begin met die Here. Die Here is nog lank nie klaar met jou nie. Daar's 'n reus wat jou bang maak. Dis 'n reus wat jou wil bang maak. En die oomblik wanneer ons daar is, dan sê ons, dis 'n groot reus, is 'n groot probleem. Die oomblik wanneer ons hier is, is 'n groot geleentheid. Ek sien nie my krag meer as wat ek dink is nou. Hierdie tipe ouens wat hier leef, hierdie Dawid en Caleb mentaliteit, is nie 'n mentaliteit. Hulle is nie blind nie. Hulle is nie onredelik nie. Hulle sien net oor positief nie. Nee. Is mense wat die realiteit van God verstaan. My God los my nie. Daar's niks wat my kan skei van die liefde van God nie. God is betrokke en aktief in my lewe elke dag. Elke dag. En as daar 'n reus is, en God sê vir my ek kan, dan beteken dit nie, my muscles het iewers skielik baie sterker geraak. Dit beteken sy muscles is by my muscles. Beteken hy saam met my. Dit beteken ek is gehoorsaam en hy bring die oorwinning. Ek is betrokke, hy is magtig. Ek is gehoorsaam, hy bring die oorwinning. As ons op hierdie woestyn avontuur stap, ek hier met jy heeltyd vraag, wat is die beeld wat jy van God het? Ek wil dit afsluit, en ek wil graag ietsie doen, ek doen vandag een verbeeldingsoefening. Ek wil jy moet iets raak sien vandag, ek wil jy die Here moet dit ook self van jou openbaar. So gun my om vandag bietjie iets meer prakties te doen, bietjie iets anders te doen. Daar's 'n pragtige Bybelgedeelte van Jesus en die disippels lewens, heel redelijk in die begin van die disippels. Die story speel af in Lukas 5. En dis 'n interaksie tussen Jesus en Petrus. Kan ek jou uitnooi om mooi daarna te luister? En dan gaan ons vat en deur ons verbeelding gaan ons probeer vir Jesus ontmoet in hierdie story. En dan kyk ons of daar nie iets gebeur. Of daar nie dalk vir jou 'n boodskap of 'n ontmoeting lê vandag nie. Hierdie story is Lukas 5 vers 1 tot 11. Kom ons luister, hoe is God betrokke in die menslike ervaring?
Eendag was Jesus op die strand van die see van Galilea, bezig om te preek. En een groot menigte het na hom toe gebeur om naar die woord van God te luister. Hy het twee leeskuite aan die waterkant sien staan, waar vissermanne dit gelos het om hulle nette te was. Jesus het in een van die skuite geklim en die eienaar Simon gevra om 'n enkie in die water te stoot. Hy het in die boot gaan sit en die skares van daar af geleer. Toe hy klaar gepraat het, het hy vir Simon gesê, vaar nou dieper in en gooi julle nette uit om te vang. Petrus het geantwoord, ons het die heel nacht hard gewerk en ons het niks gevang nie. Maar as u so sê, sal ons weer probeer. En hierdie keer was hulle nette so vol, dat dit begin skeer het. Hulle het hulle maats in die ander skuite geroep om te kom help. En gauw was albei skuite so vol vis, dat hulle amper gesink het. Toe Simon Petrus besef wat gebeur het, val hy op sy knie voor Jesus en sê, Here, gaan asseblief weg van my af. Ek sit 'n groot sondaar. Want hy was verbuister deur die groot vangs, net soos die ander wat by hom was. Sy kollega Jakobus en Johannes, die seun van Zebedeus, was net so verbaas. Jesus het vir Simon geantwoord, moenie bang wees, vanaf sal jy mense vang. En toe hulle aan wal kom, het hulle alles net so laat staan, lê en Jesus gevolg. Alles net so laat staan en Jesus gevolg. Kan ek jou vra om met jou oë toe te maak vir die oefening? Kom ons vat net 'n oomblik daar waar jy sit. Wil jy nie jouself bewus maak dat God hier is nie? Want hy is hier gewees voor ek en jy gekom het. Mag jy die bewus wees dat God jou lief het. Mag jy bewus wees dat God is nou aktief en betrokke in jou lewe. En dat Jesus Christus elke keer deur die woord jou wil ontmoet. Kan ek jou terugneem na hierdie verhaal wat vertel word, hierdie gebeurtenis? Kan ek jou vra om jouself te vind in jou gedagtes? Waar staan jy? Op die oever van die see van Galilea. Kyk so oor die meer. Dit is 'n redelike kalm dag. 'N Fyn briesie wat die water net so begin rimpel. Kyk so teen die oever af. Sien hoe groot skare mense daar ver staan. Jy wonder wat gaan daar aan. Jy is bewus van seevoëls. So laag oor jou kop verby vlieg. In die wynkie ruik jy die droë vis wat hulle uitdroog. So op die rakke staan soos jy verby hulle stap. En jy hoor daar's 'n gepraat, 'n gesels in die verte. Jy stap met jou sandale op hierdie strand af soontoe. Soos jy nader kom, staan jy agter hierdie skare en jy sien hierdie rabbi, wie hulle noem Jesus, staan so eentjie in op 'n boot en hy is besig om te gesels. Hy is besig om te praat. Hy vertel jou van die Vader se koninkryk. In jou hart raak jy opgewonde, dis woorde wat lewe bring. Nuuskierigheid druk jy tussen die mense deur, jy wil bietjie nader kom, jy wil beter hoor, jy wil meer sien. Mense skuur aan jou. Jy kry die ervaring dat almal is so honger soos jy vir lewende woorde, vir 'n boodskap wat hoop bring, vir 'n boodskap wat sê, jy het 'n kans, jy skuur verby hulle, en toe jy weer kyk, toe staan jy met jou sandale al reeds in die water, en jou hart word gevul met hoop, daar's kans vir jou. Toe Jesus slaap praat, sien jy al die roeispanne uit en begin dieper
die see inroei. Nou wil ek jou nooi. Wil jy saam op die boot gaan klim? Jesus nooi ons, kom ons gaan klim op die boot. En wat jy nou doen is, nou sit jy net een kant op hierdie skuit. En jy hou dop, jy neem het waar wat nou gebeur. Maar jy van die skuit af klim, jy bly daar. En jy sien hoe praat Jesus met Petrus en jy luister daarna. Kan ek nou bietjie verder gaan? Wil jy nie vir jouself in Petrus se plek sit op daai boot nie? Gaan sit jy nou waar Petrus sit. Kyk hoe kyk Jesus nou na jou ook. Wat is die eerste ding wat Jesus vra? Vat jou nette, gooi dit uit. Gooi dit in die water. Net soos Petrus sê, ja Here, ek het al hard probeer, maar daar was nie vrug nie. Wat is dit wat jy voel? Jy al so hard probeer het, maar het voel of jy nog geen vangs gevang het nie. Het voel of jy nog geen suksesvol was nie. Het voel of jy nog misluk een keer na die ander. En in jou begin jy die hoop kry. Jy kry die lus, die begeerte om net gehoorsaam te wees. En jy vat die nette. Voel hoe voel die nette? Hulle is nog nie heeltemal uitgedroog nie. Is grof op jou hande. En jy vra die ander disciples om te kom help. Of die ander visserman en hulle lig net stadig oor. Die gewigte gaan eerste af. Jy laat sak jy net stadig in. Hoe voel jou hart? Hoe voel jou hart? En jy denk, wel, is al wat ek kan doen. Ek kan net gehoorsaam wees en ek kan net die net ingooi. En Jesus kyk jou in die oë weer. En hy sê, trek op die net. Trek hom op. En soos jy die net optrek, voel jy 'n lae vibrasie in jou hande, soos dit deur jou arms beweeg en jy voel maar daar's iets wat skud in hierdie net. En jy voel, daar's gewig aan hierdie net. En jy en die disippels begin hom optrek, en soos jy hom optrek, en jy begin soos van die vis probeer ontsnap van hierdie net af, en hulle begin boontoe spring, en hulle begin spat en wemel hier bo op die water, en jy kom hier waarskynlik agter, maar ons gaan hierdie ding nie ingetrek kry in hierdie boot in nie. Die boot leun al klaar vreeslik na die visse kant toe. Jy vra vir 'n paar van die ander manne om na die agterkant toe te kan skuif en hulle gewig, hulle ewewig aan die ander kant te sit, sodat die boot nie omtuimel nie. Met jou beste efforts probeer jy, jou hande brand al. Maar jy wil hierdie net nie laat val nie. Jy is bekommerd, jy sien dat die net begin skeer op plekke. Jy waai onmiddellik na die skuite toe wat naby lê. Almal begin dop hou. Die skuite wat naby julle lê, sien hier iets aan die gang. Hulle kom vinnig om jou by te staan. Saam lig julle hierdie wonderwerk in die boot. Jy maak jou boot vol. Die mense wat jou kom help het, maak hulle boot vol. Daar's net plek vir julle om te staan en julle het nog nooit so 'n vangs gesien. Net soos Petrus, val jy op jou knieë voor Jesus en wat sê jy vir hom? Petrus se woorde was, Here, ek is 'n sondaar. Gaan weg van my of ek kan nie by u wees. Here, hoe het ek nie getwyfel nie? Hoe het ek nie gedink dat God is onbetrokke en onaktief nie? Hoe het ek gedink? Hoe het ek met 'n gesplete geestelikheid gelewe, dat ek gedink het ek in my eie wêreld en God is daar ver, onbetrokke. Jesus sê vir jou, moenie vrees nie. Moenie vrees nie. Moenie vrees nie. As die Here jou help met hierdie vangs, hoe kan hy help met die uitdaging wat nou voor jou is nie? Hoe kan hy jou nie help om iets groots vir hom te doen nie? Hoe sal hy jou nie bystaan nie? God is aktief en betrokke in jou lewe. Ek wil jy met twee goed oplet terwyl jy op die skuit is voor ons afklim. Die eerste ding. Wie het die net ingegooi? Was dit God wat homself ingegooi het of het jou man ingegooi? Ek wil jy moet mooi oplet dat Petrus moes die net ingooi. Hy moes die net in die water gooi. Hy moes gehoorsaam wees. Maar wie se werk was dit om die net vol te maak? Het jy hom vol gemaak? Het Petrus hom vol gemaak? Nee. Kan jy sien dat God is aktief en betrokke in jou ervaring?
hulle die skuite teruggeroei kant toe, hulle die nette afgehaal, en hulle het Jesus gevolg. Oké, okay, jy kan weer uit die boot uit klim. Ek wil vir jou vraag, kon jy achterkom? Kon jy achterkom? Dit was nie Petrus wat die net vol vis gemaakt het. Kon jy achterkom? Dat toe Caleb op die ouend eindelijk die stad inval, was het die Caleb wat die oorwinning gegee het? Kan jy sien dat David het gegloe, dat die oorwinning gaan kom, maar nie door sy hande nie? Dieselfde God wat hom gehelp het met die beer en die leeuws, die God wat hom help met die Filistijn. Waar vra die Here vandag vir jou om jou net in te gooi? En jy is bang, want jy vergelyk jouself. Wat is daar wat jy kan doen? Wat voel jy is die uitnodiging terwyl jy op die skuit by Jesus sit? Wat vra vir jou? Vir Petrus het gevra, gooi uit jou net. Wat voel jy vra God vir jou? Wat is die uitreik na jou vandag? Wat is die uitnodiging van Godse kant af na jou toe? En omdat God vir jou wys dat hy is betrokke en actief in jou leven, wil jy hom nie vertrou nie. Hoe sal jy vandag hier uitstap as jy weet God is actief en betrokke in jou leven? En hierdie woestijn avontuur hoef jy nie op jou eie aan te pak. Amen. Liewe gemeente, ek los jou hiermee. Dat jou God het nie van jou vergeet nie. Hy het jou gesien werk. Hy het jou gesien probeer op jou eie krag. En jou net kom heeltyd leeg terug. Is het met verhoudings, is het met bezigheid, is het met jou geestelike avontuur en jou geestelike belevenis van God. Die ouens wat hier so bid, weet jy wat jy al gehoor? Hulle sê hulle bid en het voel of hulle gebede teen die dak vastslaan. Waarom? Want hulle dink God is nie binnen die gebouw nie, God is ver weg daar buitenkant. Die oomblik as jy hier leef en jy bid, dan weet jy God is hier, al voel jy dit nie, al is jy nie bewust daarvan nie. God is hier en hy hoor jou. Moet nie dink dat jou gebede gaan ongehoord nie. God is betrokke en actief in jou leven. En mag God jou oë oopmaak om vir jou die tekens te wys, om vir jou die bewys te gee, om vir jou te wys waar is God nou werkend in jou leven. Want God is werkend in elkeen van julle wat sit hier se lewens. Hy is betrokke en nie is die enigste ding wat ek en jy doen. Die oomblik as ons dit raak sien. If we notice it, we can respond to God. Ons kan net respond. Mag jy hierdie week God oplet waar is God betrokke en mag jy reageer teenoor sy uitnodiging. Ek seën u, die Here is actief en betrokke in jou leven. Amen. Baie dankie vir allemaal wat online ingeskakel het. Mag hier jou seën en daar's koffie, geniet 'n lekker koppie koffie hier agter.